Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Dinsdagoggend. En ja, ons gaan vanoggend voort met Jesaja 30. Dit is hulle wat aanhou om na Egipte af te gaan, maar na my wil vra hulle nie. Om toevlug te soek in die toevlugsoord van die Farao, om te skuil in die skadu van Egipte. Vir julle sal die Farao se toevlugsoord tot skande strek, en die skuilgaan in die skadu van Egipte sal tot vernedering lei. Ja, Juda se hoë amptenare was reeds in Soan, en sy boodskappers bereik Ganes. Hulle staan almal beskaamd oor 'n volk wat vir hulle van geen nut is nie, wat nie tot hulp, nie tot voordeel is nie, maar net tot skande en ook bespotting. Jo, vriende, hier word die volk baie sterk veroordeel omdat hulle gaan hulp soek het by Egipte. As ons menslik na dit kyk, dan maak dit eintlik sin dat hulle gaan vra het vir hulp, want hier is hierdie volk wat hulle aanval en hulle soek bondgenote. En hier kom die groot ding dat hier staan, maar na my wil vra hulle nie. Dat die volk van God moes geleer het, maar hulle moet eers sy wil vra. Hulle moes eers by God gehoor het, is dit sy wil? Die ander waarheid is dat God het hulle juis uit Egipte uit gered en dat God vir hulle 'n toevlugsoord is. Nie Egipte nie. Vriende, kom ek en jy leer. En so moeilik is wat dit ook al mag wees, dat ons altyd eers soek na die wil van die Here. Dat ons ten minste die vraag vra, maar wat is die wil van die Here in dit? Amen. Here almagtige God, ja, help ons om eers te soek na U wil en te vra wat is U wil? En ja, Here, baie keer weet ons nie. En daarom vra ons dat U vir ons sal lei in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en ook 'n geseënde dag hê. Totsiens.